Die Vader in die hemel is die een wat van jou en van mij die wijsheid en die insig gee om die rechte besluiten te maken. Maar ek en jij aan die einde van die dag besluit zelf als mensen, ga ik links of ga ik rechts? En die Bijbel het ons een prachtige voorbeeld van hoe iemand een negatief gevat het en dit in een positief omskep het. En als je belangstel om te horen, lees saam met my nou uit 2 Konings 4 van vers 38 en daar staan geskrywe: Elisa is terug naar Gilgal toe. Daar was in die tijd een hongersnood in die land. Terwijl die profete aan sy voete gesit het, sê Elisa vir sy slaaf: sit een groot pot op die vuur en kook een bredie vir die profete. Een van hulle is toe veld toe om te gaan kruie pluk. Hy het op wilde ranke afgekom en wilde komkommers daarvan afgepluk tot sy sakke vol was. Hy het in die pot met bredie gaan insny sonder om te weet wat het regtig was. Hy het met ete vir die manne van die bredie opgeskep, maar net toe hulle daarvan proe, roep die manne uit: man van God, daar is gif in die kos. Hulle kon dit toe nie eet nie. Elisa het gesê, bring 'n bietjie meel. Hy het dit in die pot gegooi en gesê, skep op vir die mense, dat hulle kan eet. Die kos in die pot was toe nie meer giftig nie. Hier in 2 Konings 4 lees ons van een man met die naam Elisa. Hy was een van die groter profete in die Oud Testament. En hy het in Gilgal, so ongeveer, een dorp so ongeveer 12 kilometer noord van Bethel geblei. En daar in Gilgal, sê die Bijbel, was een groep jong manne wat hy onder sy vlerk geneem het en hulle vir die bediening opgeleid het. En met Elisa se hulp sou hulle later self ook profete word. En die Bijbel sê vir ons in hierdie spesifieke tyd, in die geskiedenis van Elisa, was die land in 'n knellende droogte. Kos was skaars en die mense het swaar gekry. Op 'n aand besluit Elisa om vir die klomp jonges 'n bredie gaar te maak. Maar vanweë die voedsel tekort was hy toe verplig om die bredie met so 'n bietjie kruie aan te vul. As 'n mens in 'n moeilike tyd is, dan moet jy kreatief dink. Hy stuur toe een van sy diensknegte die veld in en die kom op ranke af met wilde komkommers daaraan. En die Bijbel sê 'n klomp sakke vol gemaak en huis toe gevat. Toe die diensknegt by die huis kom, sê die Bijbel, het hy dit in die pot met die bredie ingesny sonder om te weet wat dit regtig was. Nou broer en suster, ek weet nie veel van kos maak nie. Ek gaan jou nooit na die huis toe en sê ek is vanaand die een wat die kos en die ete voorberei nie. Ek sal ook nie makkelijk die chef van die jaar toekenning kry nie. Maar wat ek vanmôre wel weet, is dat het baie gewaagd is om sommer iets uit die veld te gaan haal, te gaan pluk of uit te grawe en in jou kos te sit. Dis regte groot moeilikheid soek as jy nie weet wat se type van vrug of groente uit die veld kan jy in jou kos sit nie. Met die gevolg is toe die etenstyd aanbreek en die manne van die bredie begin eet, sê die Bijbel was daar konsternasie. Hulle skree vir Elisa: man van God, daar is gif in die kos, ons kan dit nie eet nie. Elisa het so 'n bietjie kop gekrap en toe vir sy diensknegt gesê: luister jy ou maat, gaan net gou 'n bietjie na die kombuis toe, daar is 'n sakkie meel, vat die meel en bring dit hier vir my. En die diensknegt is daar weg en hier kom hy met die sakkie meel. En die Bijbel sê Elisa die meel gevat en in die pot gegooi toe 'n groot lepel en het so lekker deurgewerk en deurgeroer met die bredie. Toe sê hy vir die gaste: skep nou gerus van die kos, dis nie meer giftig nie. En elkeen om die tafel het van die bredie geskep en baie lang tand daar aangeproer.
En toe helder allemaal sy gezichten skielik op. Tot hulle grootste en aangenaamste verrassing ontdek hulle die kos smaak fantastisch. En hulle skep die pot dol leeg tot op die bodem toe. Wat het hier gebeur? Het was hier een wonderwerk. Baie mense dink so, het is nie die geval nie. Die komkommers waarna ons tekst verwijst, was so groot soos een kleinerige limoen. En dat het bitter gesmaak. En as jy daarvan eet, kon jy dalk daarvan naar word. As jy groot hoeveelde van hierdie komkommers ingekry, kon jy dalk siek word en dalk doodgaan. Niks erger is dit nie. Die kenners van plantkunde noem hierdie komkommers die Sodoms appels. Toe die gasten die kosproe waarin die wilde komkommers gesny is, het het waarschijnlijk vir hulle bitter gesmaak, want die wilde komkommer is bitter. En aangezien bitter en gif vir die oosteling synoniem was, het hulle onmiddellik aangeneem die kos is vergiftig. Elisa die profeet wat een kenner was, het van beter geweet. Hy het eenvoudig geweet dat as hy meel in die kos gooi, dat die bittersmaak onmiddellik sou wegvat. En sien daar, die aand was gered. Almal het van die kos gesmil en het agterna nog meer gevra. Ons het hier in 2 Konings 4 nie een wonderwerk nie. Ons het hier wat die Engelsman sou noem innovation. Elisa had het recht gekry om een negatieve situatie in een positieve situatie om te draaien. Let daarop, broers en sisters, dat Elisa niet die kos in die pot weggooi en dan een nieuwe eten voorberei nie. Hy vat precies diezelfde bredie en maakt het smaakvol. Dat is een ou gezegde wat lui, moet nie een goeie crisis vermors nie. Wanneer iets slecht in jou leven gebeurt, moet nie dink dit is die einde nie. Moet nie dink hierdie ding is bezig om soos een groot stel rooi ligte voor my te sê stop nie. Want dis dalk die geleentheid om die krisis te vat en iets anders, iets beters te omskep. Elisa het ons geleer dat een mens van een krisis letterlijk een wenresep kan maak. Wat een les vanmorgen om hieruit te leer. Ik zou nog verder aan Elisa wou voorstel, luister die man van God, dit lijkt voor mij jij is een ware chef. Ik denk jy moet die recept van jou aan die weier publiek bekend stel. Jy kan geld maken hieruit, jy kan een restaurant die bij Gilgal opzet. Stel jou vanmorgen voor, net buiten kan Gilgal, die groot boord wat staan, Elisa's padcafé, hier binnen krijg jy wilde komkommers in een bredie. Man, allemaal in die omgeving zal daar stilhou intrek en van hierdie vinger af lekker bredie eet. Van een negatief naar positief. Now that's what I'm talking about. Dit is waarop ons in hierdie negatieve tijd in Suid-Afrika en die wereldse geschiedenis moet focus. Die leven is vol voorbeelden van mensen wat zulke winners was en wat de crisissituatie gebruik het om iets beter van hulle leven te maken. Neem nou maar bijvoorbeeld voor Bernie Marcus. Hy het uit een arm huis in New Jersey gekom. Na school het is dus die meeste jongmense gaan werk. Hy kry uiteindelik by een harde ware winkel met die naam van Handy Dan, een ou werkie. Daar het hy vir lang gewerk en op een dag kry hy die skok van sy leven, die skok wat baie miljoene mense die afgelopen jare in Suid-Afrika ervaar het. Hy is gevra om te gaan. Hy word geretrenched. Dit het vir Bernie gevoel of sy hele wereld in mekaar tuimel. Hy het geen tertiaire opleiding gehad nie. Werk was skaars. Hy voel hy kom aan die einde van een pad. Hy sit vir een tyd lang by die huis. Op een dag kruis sy pad met een man met sy naam Arthur Black was.
En die twee mannen sitter gesels op 'n dag en hulle besluit om 'n besigheid te begin. Dit was 'n waaghalsige onderneming, maar soos die ou spreekwoord lui, wie nie waag nie, gaan nie wen nie. In 1979 open hulle eerste winkel genaamd The Home Depot in Atlanta, Georgia. Dit het aan die begin gesukkel. Hulle kon nie kliënte kry nie, die geld was skaars, maar hulle het vasgeglo in hulle vermoë om van 'n klein onderneming 'n sukses te maak. Vandag in Amerika is daar meer as 760 Home Depots, wat werk verskaf aan meer as 200.000 mense. Hulle het so uitgebrei, broer en suster, dat hulle nou na oorseese lande ook besigheid doen. Hulle verkope staan huidiglik op $30 biljoen een jaar. Hallo, is daar regtig iets soos 'n hopelose situasie? Het jy al ooit gekom dat jy gevind het jy's in 'n kamer waar daar geen deure en geen vensters is nie? Of is dit maar net 'n geval dat ek en jy hopeloos dink, nie verder kyk as ons neus lank is nie, en dan nog ook deur 'n donker bril na die lewe en alles wat met ons gebeur kyk? Ek lees nou die dag iets in 'n boek wat die bloed in my are laat bruis het. Het jy geweet dat Thomas Edison, die man wat die eerste platespeler, die eerste filmkamera en die eerste gloeilamp ontdek het, eerste koerantjoggie op die treine was? Hy was niks. Vandag dink mense aan Thomas Edison terug as een van Amerika se grootste uitvinders, maar hy was 'n koerantjoggie. Het jy geweet dat John D. Rockefeller, die grootste oliemagnaat van die 20ste eeuw, vir 'n salaris van $6 per week gewerk het? Vandag word Rockefeller onthou as die rykste man ooit in die geskiedenis van Amerika. Het jy geweet dat Demosthenes, die grootste redenaar van die antieke wêreld, gehakkel het? Julius Caesar was 'n epilepticus. Napoleon Bonaparte het 46ste in sy klas van 65 gestaan. Napoleon was nie so slim soos wat ons gedink het nie, maar hy het voor by sy linies op 'n wit perd gery. Beethoven was doof, Charles Dickens, net soos Handel, was kreupel, en Homerus was blind. En jy sê vanmôre vir my, ons het geen kansen en geen geleenthede om van ons lewens 'n absolute sukses te maak nie. Al is ons gemeente klein, wil jy vanmôre vir my sê ons kan nie 'n saal vol mense kry nie. Ons kan nie met ons gemeente bo uitkom nie. Wat se tipe denke het ons? En van kreupel gepraat. Franklin Delano Roosevelt het aan die begin van die 20ste eeuw opgemaak in die Amerikaanse politiek. Maar in 1920 ontwikkel hy 'n siekte wat in daardie tyd as polio gediagnoseer is. Roosevelt was verlam van die onderlyf af ondertoe, dit het gelyk of sy loopbaan aan die einde gekom het. Maar Franklin D. Roosevelt het geweier om te aanvaar dat 'n siekte waarvoor hy nie gevra het nie, 'n einde maak aan sy lewe. En met die 1932 presidentsverkiesing het 'n man in 'n rolstoel hom beskikbaar gestel vir die Oval Office. En mense het gelag. Daar was nog nooit in die geskiedenis voor dit en daarna 'n president in 'n rolstoel nie. Maar Franklin D. Roosevelt het gestaan en het die presidentsverkiesing gewen. Hy het Herbert Hoover by die stembus verslaan en een van die mees uitstaande politieke leiers van Amerika geword. Hy het Amerika en die wêreld en Europa deur die Tweede Wêreldoorlog gedra. Jy kan nie vanmôre vir my sê as jy aan die einde van 'n pad gekom het, daar is geen hoop vir my nie. Die pad hou eers op wanneer die dood jou die dag kom haal, wanneer jy die laaste asem uitblaas, wanneer jy nie meer 'n pinkie kan roer nie, dan is dit die einde. Die BMW advertensie is in die kol. The best way to predict the future is to create it. Ek en jy skep ons toekoms. Ek en jy besluit wat gaan ons volgende maak.
Ek en jy besluit, wanneer elke krisis en elke slechte ding oor jou pad kom, het sy by die kantoor, of in die huis, of in jou persoonlijke leven, wat gaan ek hiermee doen? Ek en jy, en elkeen van ons wat vanmorgen hier sit, het die inherente vermoë om een negatief na een positief te om te draai. Maar dan moet jy die volgende in gedagte hou. Eerstens, moet nooit in jou lot berus nie. Moet nooit aanvaar, hier sit ek. Dit is wat oor my gekom het, ek, hier staan ek, ek kan nie verder nie. Moet nooit die handdoek ingooi nie, nooit die touw opgooi nie. Elke krisis bied vir jou die moontlikheid om iets niets in jou leven te skep. Tweedens, kry jou focus reg. Wanneer iets oor jou leven kom, raak stil en focus op dit wat bezig is om met jou te gebeur. Moet nie na jou krisis bly staar nie. Waarna jy bly staar in jou leven, dit is wat de realiteit gaan word in jou leven. So wanneer jy na die negatieve goed bly staar, is jy uiteindelik soos een muis wat dier een slang gehypnotiseer word. Die skrywer Deepak Chopra vertel in een van sy boeke dat hy besluit het om vir een maand lang in een boeddhistische tempel in Thailand te gaan bly, om min of meer te ervaar wat die boeddhiste ervaar. Hy sê die dag toe hy daar aanland en hy sê karretjie uitklim, is die eerste ding wat vir hom gesê, trek jou skoene uit, want monnike loop kaalvoet. Chopra sê na een week was sy voete so seer, vir alles op die klippies en die paadjies geloop het, hy kon beswaarlik een tree voor een ander gee. Hy stap toe na die leermeester van die tempel toe, en sê vir hom, leermeester, ek kan nie verder nie, dit is net te seer. Waarop die leermeester om glimlachend antwoord, en ek haal hom aan, hy sê vir Deepak Chopra, focus on the foot that is in the air, rather than on the foot that is touching the ground. En Chopra kon sy hele maand daar kuier. Oosterse filosofie, maar wat een enorme les lê daarin vir jou en vir my. Ons focus soms op die dinge wat ons verlam maak. En laastens, glo in jouself en glo in jou Skepper, want die Bybel sê niks is onmoontlik nie. Onmoontlikheid lê net tussen ons twee ore. The sky is the limit. Glo dit. Streef daarna en leef dit uit. Die ontslape Stephen Hawking het altyd gesê, moenie afkyk na jou voete nie, kyk op na die sterre. Ek sluit. In 305 voor Christus, val die Macedoniërs onder aanvoering van Antigonus I, man of Talmus, die eilandstad Rodos in Griekenland aan. Hulle het een machtige leer gehad, en hulle die stad as het ware van alle kante omsingel. In die tyd stuur Ptolemeus I van Egypte, wat de alliantie vernoot van Rodos was, een vloot skepe om die eilandbewoners te gaan help. Ter die Macedoniërs omkyk en hulle sien die konvooi oorlogskepe op die see nader geseil kom, hulle so groot geskrik, sê die geskiedenisboeke, hulle het op die vlug geslaan en in die proces al hulle wapenrusting net so laat val en gelos. Nou luister nou mooi na. Nadat die vijand weg is, het die inwoners van Rodos al die wapens op die slagveld by mekaar gemaakt, gesmeld en te verkoop. En met die geld wat hulle gekry het, het hulle een standbeeld ter ere van hulle god Helios nabij die hawe se ingang opgerig. Dit het as die kolossus van Rodos bekend gestaan, en so het hy gelyk. Dit was hoofsaaklik van brons gemaakt, en hy het 108 voet hoog gestaan. Hulle sê, op 'n sonnige dag kon jy dit kilometers ver uit die see, kon jy daai beeld sien blink. Die duim van daai beeld was so groot, dat 'n man dit nie met sy arms kon omvou nie. Dit was die grootste standbeeld van die antieke tyd en was as een van die 7 wonders van die destydse wêreld gereken. Dit is eers in 226 voor Christus deur 'n massiewe aardbewing vernietig en nooit weer herbou nie.
Die Grieken in die vierde eeuw voor Christus het vir die wereld gewys hoe om een negatief te vat. Die wapens wat bedoel was om hulle dood te maak en hulle uit te wis, het hulle gevat, gesmeld en hulle daarvan een bronsbeeld gebouw, wat als die sieve wonders van die wereld bestempel is, op negatief en een positief. Wat een les uit die geschiedenis vir my. Ik weet nie hoe die dinge vanmorgen by jou loop nie. Ek weet nie hoe dinge by jou by die huis loop nie. Ek weet nie vanmorgen hoe dinge in jou besigheid loop, of by jou werk loop, en wat die situasie daar is nie. Ek weet nie hoe dit gesteld is in jou persoonlijke leven nie. En waar dit krap, en waar dit juk, en waar dit stuur, en waar dit skaaf, en waar dinge rarig vir jou een krisis word nie. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, broers en sisters, als ek en jy op een punt in ons leven gekomen dat ons voel, ons kan nie meer intree voor en toe nie, en ons kan nie meer een negatieve situasie omdraai en daarvan een positieve wins vir my en vir jou maak nie, dan het ons opgehou om te leven, dan het ons opgehou om te glo, dan het ons opgehou om enig iets te doen wat menswaardig is. Ek het die afgelopen tyd weer gedink in ons gemeente, en ek is seker daarvan die Heere leer ons een les, maar ons kry nie die punt nie. Want onder ons is daar mense wat sê, kyk as nog leer stoele op een sondagmorgen, ons moet nog stoele uitpak en ons focus so op dit, ons vergeet dat God vir ons een les verleer. Ons, saam met hom, is in staat om enige situasie om te draai. Die dag wanneer jy sê, dit kan nie meer nie, ons gooi tou op, is dit ore voorbij. En daarom wil ek vanmorgen vir jou aanmoedig om weer terug te gaan na die gedeelte in 2 Konings 4 toe. Dit wat as een hopeloze situasie, as een ramp vir een aand met gasten bestempel was, is omgedraai in een van die meest memorabelste oomblikke in seker Elisa se tyd. Dit kan met jou en my gebeur. Kom ons doen dit. Kom ons sien elke krisis wat in die rest van die jaar gebeur, as een geleentheid om om te draai. Elke ding wat gebeur, wat sleg is, wat jy in die koerant lees, kom ons bid en vertrou en werk saam om die situasie om te draai na een groot positief en een pluspunt vir ons land en vir die kerk en vir onszelf.